As 'n goeie dag, liewe vriende. Ek was die afgelope week die siekste wat ek in jare was, maar een van die positiewe dinge wat uit bedrus kom is die ure en ure wat jy het om bietjie op te vang met goed soos wêreldnuus en natuurlik die legio kommentaar op en opinies oor die wêreldnuus. En die twee onderwerpe wat omtrent alle gesprek op sosiale media die laaste ruk domineer het, was een die politiek rondom die Olimpiese Spele, die geweldige kontroversiële opening en ook die deelname van transgender mans aan die vroue boksitems, en dan die tweede een, die Amerikaanse politiek. Die skuwe en die bewegings in oploop na die verkiesing in November, natuurlik ook die kontroversie rondom die demokratiese nuwe presidentskandidaat, haar vice-president ensovoorts, alles rondom die Amerikaanse politiek. Die een ding wat my geweldig opgeval het in hierdie opvang met die wêreldnuus en die kommentaar en opinies is die manier hoe Christene deelgeneem het aan die gesprekke op sosiale media. Natuurlik was daar 'n klomp van hierdie gesprekke wat geweldig frustrerend was. Ander was geweldig skokkend. En ander hier en daar was daar 'n paar wat vir 'n mens bietjie lig in die donker was, bietjie hoop gegee het. En terwyl ek so gelees het en gekyk het en geluister het, het ek diep onder die indruk gekom van 3 dinge. Eerstens, daar is 'n klomp Christene wat met geweldige ywer en emosie aan hierdie gesprekke deelneem, maar min tot geen insig het nie. Het sy Bybelse insig, teologiese insig of net blote common sense. Tweedens, daar is 'n klomp Christene wat houtgerus die wêreldse opinies in hierdie gesprekke ondersteun en napraat. Het sy omdat hulle self daarvan oortuig is of omdat hulle oningelig is en so skape agter hulle idols of woordvoerders of die wat die hart te skree aanloop. Derdens, daar is 'n geweldige klomp Christene wat op die kantlyn van hierdie gesprekke sit en kyk en nooit 'n woord sê nie. Of doelbewus besluit het om aan die gesprekke te onttrek. Of nog nooit nut gesien het daaraan om aan hierdie gesprekke deel te neem. Het sy weens vorige seerkry in sulke gesprekke waarvan daar baie is, frustrasie oor sulke gesprekke waarvan daar baie is, nie genoeg inligting nie, of kan net nie genoeg gepla wees om deel te neem nie, want ons het ander prioriteite in ons lewe. Nou, sou jy natuurlik vir my kon sê, dis politieke gesprekke, debatte en 'n skandkiesery, Christene moet liefs uit die politiek bly. Nou wat 'n wonderlike sentiment, as dit maar net so kon wees. Hoekom kan Christene nie meer vandag bekostig om totaal uit die politiek of uit politieke gesprekke te bly nie? Want elke faset van ons lewe, geloof en kultuur is ingetrek by die politiek om een of ander standpunt te regverdig of een of ander agenda te bevorder. Sport het polities geword, quotasisteme, transgender deelname, die lewe van babas, ou mense, siek mense, het polities geword. Abortus as 'n vrou se konstitusionele reg, genade dood of soos wat hulle in Engels noem assisted suicide as 'n individu se reg, dit het polities geword. Tydens COVID was om kerk toe te gaan en die manier hoe jy met ander mense interaksie kon gehad het, was 'n politieke saak geweest. Geslagtelikheid het polities geword, of jy kan kies of jy man of vrou wil wees. Seksualiteit is polities, daarom is die huwelik polities, wie mag trou? En daarom is ook die samestelling van gesinne polities. Wat is nou juis die samestelling van 'n normale gesin? Die feit dat my voorsate 338 jaar terug vir hulle lewe uit Frankryk gevlug het en aan die kamp opgeslaan het, is polities. Ek is 'n settler. Die klimaat, onderwys, gesondheidsorg, immigrasie, besit van vuurwapens, rassigheid, wat jy mag en nie mag sê nie, jou godsdiens, alles wat die moeite werd is om deesdae opinie oor te hê, het polities geword. As Christene politieke onderwerpe en praatjies moes vermy, beteken dit dat daar absoluut niks was waarmee ons meer oor kon praat nie. Dit dan ook buiten die feit dat 'n geweldige klomp politiekery uit en uit daarop ingestel is om die spot met ons God en geloof te dryf en mense daarvan te oortuig dat God se skepingsorde en sy morele kode nie meer die mens se beste belang op die hart dra nie. Julle verhinder my om te floreer, sou baie antwoord hierop. Nou Johannes Calvin, ons gereformeerde vader, het 'n baie mooi beginsel hiervoor gehad. A dog barks when his master is attacked. I would be a coward if I saw that God's truth is attacked and yet would remain silent. Nou let op dat hy sê blaf. Hy sê nie byt nie. En Jesus het vir ons 'n baie spesifieke gedragskode gegee in die hantering van wat deesdae alles politieke kwessies is, wat eintlik in die ou dae samelewingskwessies was, of selfs geloofskwessies was, is nou politieke kwessies. En Jesus het vir ons 'n gedragskode gegee in die hantering daarvan, wat ek dink Galasiërs 5 vers 22 vir ons baie mooi opsom. Doen dit met liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Maar die beginsel bly, wanneer ons meester of sy skepingsorde of sy morele kode aangeval word of afgemaak word, die spot mee gedryf word,
Het sy van publieke platforms af of in privaat gesprek, of op sosiale media. Durf ons as Christene nie stil bly nie. Durf ons nie traak my nie agtig te wees nie. Hoekom nie? Daar is een spesifieke teks wat vir my dit geweldig mooi motiveer. Hoekom ons moet praat en nie net onttrek of stil bly nie. En dit is 1 Petrus 3, vers 14 tot 16. En ek gaan dit so stukkie vir stukkie met ons deurwerk. Vers 14 van 1 Petrus 3 sê, maar selfs al sou julle ly terwille van wat reg is. Gelukkig is julle. Moenie hulle intimidasie vrees nie, of ontsteld raak nie. Wat sê Petrus hier? Hy ego Jesus se woorde in Matteus 5 vers 10, waar Jesus gesê het, gelukkig is die wat vervolg word terwille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. So Petrus verwoord hier die ervaring van getroue volgelinge van God deur die eeue heen, uit die Ou Testament uit, deur die Nuwe Testament in die kerk van die laaste 2000 jaar. En dit is die ervaring van vervolging deur wêreldse mense. Het sy emosionele vervolging, dat hulle jou verkleineer of jou intimideer, sosiale vervolging, dat hulle jou belaster in die koerante of op sosiale media, of selfs jou, soos in Engels sê, deplatform, hulle kanselleer jou, en dan selfs fisiese vervolging, dat 'n mens dalk jou werk verloor, of dat daar selfsmoord gepleeg word op jou. En dan sê vers 15, moenie hulle intimidasie vrees om ontsteld raak nie, inteendeel. En dis 'n verskriklike belangrike woord. Met ander woorde, na die teenoorgestelde kant van wat 'n normale reaksie op emosionele, sosiale of fisiese vervolging sou wees. Inteendeel, eerbiedig Christus as Here in julle harte. Waaroor gaan dit? Jesus is my Here. Hy is my meester. En niks anders dryf my optrede en ingesteldheid as Jesus en dit wat vir Jesus belangrik is nie. Nie my eie gevoelens nie, nie my eie gerief of gemak nie, nie my persoonlike aspirasies nie. Jesus as my Here. En hoe lyk dit wanneer Jesus die Here van my hart is, selfs wanneer ek vervolg word? Wees altyd gereed om julle te verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis oor die hoop wat in julle leef. Nou die woordjie wat hier met verantwoord vertaal word, is die Griekse woordjie apologia, waar ons woord apologetiek vandaan kry. En dit is 'n regsterm wat letterlik vertaal word met 'n verdediging. En dis nou nie 'n hand-tot-hand verdediging nie. Dis spesifiek 'n verbale verdediging. Met ander woorde, dit moet vir ons moontlik wees om inhoud te kan gee, antwoorde te kan gee, verduidelikings, redenasies, 'n regverdiging vir hoekom ons glo, wat ons glo en hoekom ons hoop waarop ons hoop. Wanneer enigiemand ons daaroor vra. En binne die konteks van hierdie vers, ook wanneer mense ons aanvat, of uitdaag, of bespot, oor die hoop wat in ons leef. En wat is hierdie hoop? Baie kortliks opgesom. Dat Jesus die Here is. Dat sy woord en wil volmaak is. Dat hy my sonde skuld volkome gedra het. Dat hy vir my die weg na die ewige lewe by die Vader oopgesluit het. En eendag gaan terugkeer na die aarde om geregtigheid laat geskied en alles nuut te maak. En Christene het die mandaat, die plig, die verantwoordelikheid om te kan sê, wat glo ons en hoekom glo ons dit? Hoekom moet ons dit kan sê? Want, en dis maar die ou bekende sê ding, ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. Ons moet onsself kan, en mense hou niks daarvan, om dit meer in die kerk vandag te doen nie, want dis eksklusief, dis nie inklusief nie, dit is om ek en hulle teenoor mekaar te stel, maar ons moet onsself kan onderskei, kan differensieer van die wêreld. Want die wêreld haat ons God, ons mag nie optree soos die wêreld en praat soos die wêreld nie. Ons is, die woordjie wat gebruik word, ons is heilig, ons is eenkant gesit, ons is afgesonder van die wêreld. En wat ons van die wêreld onderskei en wat ons op die ouend na die wêreld bring, is Jesus. En Petrus se belydenis oor Jesus, toe Jesus hom en die ander vra, of hulle hom nie ook wil verlaat, soos wat 'n klomp ander gemaak het in Johannes 6 vers 38 nie. Toe antwoord Petrus, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Vriende, ons is mense, wat die een aanhang, wat die woorde wat lei na die ewige lewe het. Wat is my nut as Christen, as ek nie daardie woorde van Jesus op so 'n manier kan verstaan, dat ek dit aan ander wat behoefte daarna het, kan oordra nie. Dat ek dit kan verwoord, sodat hulle dit ook kan verstaan nie.
of dit teen aanvalle, verdraaiing of 'n spottery kan verdedig nie. Wat is die nut van 'n hond wat nie ten minste blaf wanneer sy meester aangeval word nie? Maar soos ek gesê het, ons het 'n gedragskode wanneer dit kom by hierdie mandaat. Altyd gereed om julle te verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis oor die hoop wat in julle leef. En dan vers 16, doen dit egter met beskeidenheid en respek, met 'n goeie gewete, sodat wanneer julle beswadder word, die wat smalend is oor julle goeie leefwyse in Christus, beskaamd kan staan. Een ding wat my altyd geweldig skok, wanneer dit kom by die gesprekke en die debatte lees oor alles wat so polities gemaak is die wêreldse manier hoe baie Christene baie keer op hierdie wêreldse dinge reageer. Vriende, ons kan dit nie doen nie. Ons word nie net van die wêreld onderskei deur die tipe inhoud wat ons voorstaan en oordra nie, maar veral ook in die manier hoe ons daardie inhoud oordra en verdedig. Ons kerk en kultuursituasie is in vele opsigte nie uniek in die geskiedenis nie. In elke era het Christene 'n stryd gehad en in elke era was Christene opgeroep om te staan vir dit waarvoor hulle geroep is, hulle geloof. In die eerste 150 jaar van die kerk se bestaan was dit die stryd om die Christendom te onderskei, te diferensieer van die Jodendom en die heidendom. Die volgende 200 jaar van die kerk se bestaan tot net na die vergadering van Nicea in 325 na Christus, was dit die stryd om teologiese suiwerheid oor die kernwaarhede van die geloof, byvoorbeeld die drie-eenheid en die aard en die natuur van Jesus. Groot interne gevegte oor teologiese suiwerheid rondom die kernkwessies. In die volgende 1000 jaar van die kerk se bestaan was 'n stryd om verdere verfyning van verskillende doktrines, die inhoud van ons geloof, en die uitklaar van gepaste kerklike ordes, en veral oor waar en wie die gesag in die kerk lê. In die tydperk 1400 tot 1700 was die stryd om die kerk te reformeer, terug na die bronne toe, en om die gevolglike godsdienstige oorlog in Europa tussen die protestante en die katholieke lande en faksies te navigeer. Die tydperk 1800 tot 1900 was die stryd van die kerk met die gevolge van die verligting, die opkoms van die moderne wetenskap en die gevolglike rasionalisme en sekularisasie, wat op die die Christelike geloof se bestaansreg uitgedaag het, die fondamente van ons geloof uitgedaag het. Die laaste 150 jaar was dit grootliks die gesag van die skrif waaroor die stryd gegaan het, wat met allerlei nuwe teorieë afgewater is, of verdag gemaak is, dat dit 'n gekonkel van mense is, soos ons al gehoor het. Ook die seksuele revolusie van die 60s, wat morele waardes verder afgewater het, en natuurlik dit wat daarna gekom het, die postmodernisme, wat mense oortuig het dat waarheid is relatief. Almal het hulle eie waarheid, en almal se waarheid is ewig geldig. En vandag baie spesifiek stryd met die identiteitspolitiek, wat almal teenoor almal in stelling wil bring. Nou, wat is die punt wat ek met hierdie kort geskiedenisles wil maak? Buiten dat ek dink, 'n historiese bewussyn. Wat is dit? Dit is 'n verstaan van die vloei van die geskiedenis. Dat ek dink 'n historiese bewussyn geweldig belangrik is vir Christene in enige era. Maak so vinnig 'n kykie oor die laaste 2000 jaar se kerkgeskiedenis, dit vir ons baie duidelik dat Christene in elke era 'n spesifieke fokus het. Hoekom? Jy moet in staat wees om die kultuur waarin jy leef op 'n relevante manier aan te spreek. Anders is jy wat? Jy's irrelevant. En hierdie is verskriklik belangrik wat ek nou gaan sê, want ek dink 'n klomp van ons, selfs kerkleiers, mis die punt hier. Relevant wees beteken nie ons probeer inpas by die wêreld, deur die wêreld na te praat en na te aap nie. Absoluut en uitdruklik tot die teendeel. Karl Barth, die groot 20ste eeuse teoloog, het welmenend baie skade aan die teologie van die laaste 100 jaar aangerig. Maar een van die baie praktiese, belangrike dinge wat ek by hom geleer het, is dat Christene met die Bybel onder die een arm en met die koerant onder die ander arm moet loop. Nou wat het hy daarmee bedoel? Nie dat jy nou elke dag fisies met 'n koerant en 'n Bybel onder die arm moet loop nie. Dit beteken absoluut niks. Ons moet tot die beste van ons vermoë die kultuur waarin ons leef probeer verstaan. Dit is die koerant. Deur die lens van God se woord, en dis natuurlik die Bybel. Hoekom is dinge soos wat dit is? Hoekom sê die mense die dinge wat hulle sê? Hoekom doen mense die dinge wat hulle doen? Wat is die groot idees
wat mense deesdae aanhang. Waar kom hierdie idees vandaan? Wat is die implikasies van daardie idees vir ons hede, toekoms en selfs ons ewigheid? En dit alles, sodat ons die kultuur op 'n relevante manier kan aanspreek. In woorde wat hulle sal verstaan en in beelde en in terme wat hulle sal verstaan. Daar is 'n baie goeie Ou Testament teks wat die belangrikheid hiervan aanspreek. 1 Kronieke 12 vers 23 en ook vers 32. Dit is die getalle van die manne wat na 'n hoofdelike telling slaggereed was vir oorlog. So dis nou 'n lys van die verskillende stamme met hoeveel manne onder hulle was reg vir oorlog. Hulle het na Dawid in Hebron gekom om die koningskap van Saul op hom oor te dra, ooreenkomstig die bevel van die Here. Vers 32, hier is die belangrikste stukkie. Uit die nageslag van Isaskar, kenners met insig in die tye, sodat hulle weet wat Israel moet doen. Kenners met insig in die tye, koerant onder die een arm, sodat hulle weet wat Israel moet doen, Bybel onder die ander arm. Hier is die beginsel. Om Christendom van die kultuur waarin ons leef te onderskei, of te differentieer, te sê, dit is Christendom en dit is nie Christendom nie. Moet ons in staat wees om beide ons Christendom en die kultuur te kan definieer. Te kan sê, wat is dit? Wat is dit nie? Wat is Christendom? Wat is dit nie? Wat is die kultuur? Wat is dit nie? Daar's baie Christene wat nie 'n idee het wat hulle werklik glo nie. En hulle kan nie hulle geloof verder verwoord as God is liefde en Jesus het vir my aan die kruis gesterf nie. En hulle kan verseker nie verduidelik hoekom hulle glo dis waar nie. En hulle kan verseker nie verdedig wanneer iemand vir hulle daaroor vra hoekom hulle dink dis waar nie. En daarom val hulle verskriklik maklik vir enige nonsens wat die kultuur opdis. Vir enige argumente wat die kultuur maak teen dit wat ons glo. Vir enige regverdigings wat die kultuur gee vir hulle optrede. Die kultuur rondom hulle is vir hulle soos die water waarin 'n vis swem. Dis vir die vis 'n gegewe. Hy ken niks anders nie. Hy dink nie daaroor nie. Hy hou maar net daarin rondswem. Hy kom nie agter dat die tank se termostaat gebreek is of nie. Of dat die suurstofpompie lankal ophou pomp het. Of dat die glas so vuil is dat hy glad nie meer 'n idee het wat buite die vistank aangaan nie. Baie mense is soos daardie vis. Dink nie oor die water wat vuil en sonder suurstof en die glas wat vuil raak en ons sien nie meer wat buite aangaan nie. Want dit is maar die water waarin ons swem. Vriende, ons is nie geroep om visse te wees nie, maar om vissers te wees. Om in hierdie wêreld te wees, maar nie van hierdie wêreld nie. Om relevant te wees solank as wat ons in hierdie wêreld is. In die manier hoe ons nie soos die wêreld word nie, maar in die manier hoe ons die wêreld aanspreek. En wanneer ons sê wêreld, praat ons ook van diegene in die kerk wat geval het vir die wêreldse stories. Wat die wêreld napraat en naaap. Hoe beter ons die kultuur verstaan, hoe beter en meer relevant kan ons ook vir hulle aanspreek. In woorde en in terme en in simbole wat hulle verstaan. Daar is hierdie konsep in die geologie, adreskunde, wat ons foutlyne noem. Die oppervlak van die aarde bestaan uit tektoniese plate wat skuif en beweeg en sink en styg. En die plek wat twee of meer van hierdie tektoniese plate by mekaar uitkom, word foutlyne genoem. En dit is gewoonlik die plek waar hierdie tektoniese plate mekaar vasbots, teen mekaar skuur of dan nou van mekaar wegbeweeg. En dit is waar die bewegings van hierdie plate by hierdie foutlyne aardbewings veroorsaak, vulkane veroorsaak, bergreekse laat styg of laat daal. So dis 'n rowwe plek. En foutlyne is dan ook 'n goeie metafoor vir sake waaroor daar geweldig sterk opponerende standpunte is. Twee tektoniese plate wat by mekaar uitkom en bots en dan veroorsaak dit vuurwerke. Nou die kerk het tradisionele foutlyne. Calvinisme teenoor Arminianisme, grootdoop teenoor kleindoop, uitverkiesing teenoor vrye wil. En hierdie gesprekke is nog steeds vandag baie belangrik, maar daar het nuwe foutlyne in die kerk ingekom vanuit die wêreld, vanuit die kultuur, vanuit die politiek. En dit het in die kern van ons kerklike debatte beland. Goed soos woke teenoor nie woke nie.
Met ander woorde, identiteitspolitiek. Globalisme teenoor nasionalisme. Hoe sterk moet ons deelneem aan internasionale organisasies, soos die Wêreldraad van Kerke of die Verenigde Nasies? Sosialisme teenoor kapitalisme. Hoe sterk moet die regering betrokke wees in die ekonomie? Hierdie goed het kerkgesprekke geraak, wat eintlik politieke gesprekke moes gebly het. Maar mens kan dit nie ignoreer nie, want dit is nou in die kerk. En in hierdie nuwe voutlyn gesprekke is daar basies 3 groepe in die kerk. Die eerste groepie is die pietiste, wat voel, kom ons bedryf geloof en ons hou onsself uit die politiek uit. Ons skei die twee van mekaar. Dan het jy die tweede groep, dit is die progressiewes, wat voel, kom ons bedryf politiek, onder die skuilnaam van missionale of publieke teologie en gebruik die geloof om hierdie linkse praatpunte te regverdig en politieke agendas te bevorder. Die derde groep, sou mens kon sê, is die getroues. In Engels, as mens nou 3 P's wil hê, pietiste, progressiewes en die wat perseveer. Die getroues wat voel, kom ons antwoord die politiek vanuit die geloof en ons stry vir die behoud van God se kerk. Nou vriende, ek glo, in die wêreld waarin ons vandag leef, is 'n gehoorsame kerk en 'n gehoorsame Christen iemand wat strewe om in hierdie derde groep te bly. So frustrerend, uitmergelend, uitdagend, soos wat hierdie stryd is. Hoekom? Want die wêreld is vir God belangrik. Abraham Kuyper, een van ons gereformeerde vaders, het gesê, there is not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry, mine. Dis Godsin. Alles is Godsin. En daarom moet hierdie goed alles vir ons belangrik wees. Jy hoef nie 'n opinie oor elke liewe ding in die hele wêreld te hê, oor alles wat aangaan nie. Ek dink sosiale media het baie mense so half hierdie idee gegee, ek moet oor alles 'n opinie lewer, oor dit wat in Gaza aan die gang is, en in Iran aan die gang is, en in Rusland aan die gang is, en in Amerika aan die gang is, en by die Olimpiese Spele aan die gang is, oor alles moet ek 'n opinie hê. Dis nie wat ek sê nie. Maar jy moet besorg wees oor die aanslag van die wêreld, ten minste besorg wees oor die aanslag van die wêreld op jou huis, jou kerk en jou werk. En as ek praat van huis, dan sit nou jou kinders en hulle skool en sport en al daai goedjies. Jou vrou en dit wat sy by die werk doen, oor jou huis, jou kerk en jou werk. Jy moet die aanslag verstaan, sodat jy kan gereed wees om 'n verdediging te gee aan elkeen wat van jou verduideliking vereis oor die hoop wat in jou leef. Nou jy as oupa of ouma of pa, ma, jong werkende student, tiener of laerskoolkind, wat nou hierdie boodskap hoor, en ek gaan dit nou hier by die kerk ook gee, sit nou miskien vanoggend daar en dink, wat op aarde, Dominee de Boa, jy het hom daarom nou wyd gaan haal en baie woorde gebruik wat ek eers bietjie moet gaan opsoek. Nou vriende, ek luister die vakansie toe ons nou terugkom van ons toer in die suide van Namibië, 'n boek van Carl Trueman, The Rise and Triumph of the Modern Self, waarin hy in verskriklik baie detail, dis 'n baie lang boek, verduidelik hoe dat die kultuur waarin ons onsself vandag bevind, die stryd wat ons en die malligheid wat 'n mens ervaar, dit wat ons self vandag in bevind, al 'n 300 jaar oploop het. Die chaos wat ons vandag in ons kerke ervaar, by ons werk ervaar, in ons huise ervaar, is met baie geduld deur ons vyand georgestreer. En ons is nie voorbereid nie. 'n Klompie van ons het 5 jaar terug, dink ek, wakker geskrik en agtergekom, iets is nie heel kuis in die kerk nie, en in die kultuur nie. Meeste van ons slaap nog steeds, en kan nie minder gepla wees nie, of weet nie dat ons gepla moet wees nie. Solank ek vanmiddag lekker kan braai, vanaand iemand kan nagsoen, môreoggend my koffie op pad werk toe kan drink, en die einde van die maand my salaris kry, is die lewe goed. Ons weet nie eers wat ons nie weet nie. Vriende, wat vra die Here vir ons? Wees altyd gereed. En dit beteken wees voorbereid. Doen jou ondersoek. Gaan doen bietjie navorsing. Bly op hoogte van dinge. Ten minste die belangrike goed, wat jou huis, jou kerk en jou werk gaan beïnvloed. Wees altyd gereed, sodat julle kan verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis. Of jou aanvat, of jou geloof aanvat, oor die hoop wat in julle leef. Amen.